Jy is ingeskakel by PEX UCC TV. Dit bring vir jou die nuutste Bybelstudie, die nuutste Christelike boodskappe en gepaste musiek.
meravigliano i viaggio passo sia come ora. Maar wanneer ik dit doe, dan herinner ik mijzelf aan die psalm tot aan de avond, psalm 139, vers 1, Heere, u ziet dwars tegen mij. U kent mij. En al mijn levensdaal was in die boek opgeschreven, nog voordat ik geboren is. Hoe wonderlijk is die gedachte voor mij, hoe God machtig hulle aanhoudt. Is hartelijk welkom in bijzonder onze doorgeboren families, waar ons als een gemeente in de kerk in die vorige, goddelijke voorrecht om ons kinders te ontvangen en toe te brengen aan de Heer. Ons vereniging gebed ons bezang. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Geest, ons kom vanmorgen net soos ons is, ons nader die heilige troon, want U is almagtig, U is groot, daar is niemand soos U nie. Besonder op hierdie dag, die Sabbatdag, Here, kom ons voor U, net soos ons is, onvoorbereid. Ons weet wat U vir ons gedoen het. U verwag van ons om U te dien en U te eer met alles wat in ons is. Heere, hier is ons, die kinders, die volk, die gemeente, die kerk, seën vir ons môre, vergewe genadiglik al ons sondes. Reinig en heilig ons, en was ons in die kosbare bloed, sodat ons net bewus mag wees van die heilige teenwoordigheid. Baie dankie, Meester, dat U reeds die teenwoordigheid in gees ons kon dit nou ervaar, terwijl die prijsie woens op sin, en ons kon ons vir die selfe daarmee en saam op sin, hoe groot is U, en dat U ons staatmaker is. Loor verder vir Heerlijk in hierdie diens, en seën alles wat ons sal doen, die naam vir die Heer. Amen. En wat ons sit vir die Heer, aan kondigings en verwelkoming. Die dag as die Here ons kom haal. So ons wees bidend vir hierdie nominasies en ons kerk
gemeente in geheel asseblief. Ons vra nog steeds voorbidding vir siekes in die gemeente. Name kan deurgestuur word na die kerkkantoor toe, na die diakenskool, na myself. As jy nog nie my nommer het nie, dit sal seker een of ander tyd op die skerm verskyn. Alle aankondigings kan asseblief voor 10:00 op 'n Saterdag by my kom asseblief, dan kan ek dit mooi neerskryf as wat ek geras is. En jylle weet hoe as dit is een mens geras is, dan kan een mens wakkies aan. En ek wil nie dit doen, denk ek. So asseblief, enige aankondigings, enige siekes, gee dit deur asseblief. Ons wil saam bid, want gebed dra krag. Ons wil ook nog steeds voorbidding vra vir Jocelyn Smit. Jylle seker meer op hoogte van haar as wat ek is. Maar ek weet, ons bid saam vir haar, dat daar deurbraak sal kom en dat sy veilig na huis sal terugkeer. Daar is al baie andere, maar so moet ons Jocelyn Smit op die naam noem en die wat ons nie van weet nie. Verjaarsdag en huwelikse herdenkinge, ons gaan graag vir julle geluk wens en bemoedig daarso. Wijk 5, ontmoet die 13e Maart, 6:00 in Suiderstraat, by Suster Francis Jackson se woning, wijk 15, kom vanmiddag om 3:00 by Suster Yvonne se woning van Heerde by mekaar. Gemeente, 'n tweede kollekte gaan opgeneem word. Moet die suffie. Tweede kollekte sal opgeneem word tydens die erediens. Die tweede kollekte gaan vir die herstel van ons geboue waar die nood die nodigste is. So moenie wonder waar toe gaan die geld nie, dit gaan vir dit en julle het al klaar gesien hoe die goedjies begin in plek val. So ons vra asseblief vir die gemeente, bring 'n tweede kollekte saam. Julle sal altyd hê as julle vir die Here gee. Nie vir die mens nie, vir die Here gee en doen. Wijk 3, dit is nog op my toevallig waar ek in die jaken is. Baie, baie dankie vir die dierbares van wijk 3, vir die prachtige blomme en die skikking en opdoen van die kern. Baie, baie dankie wijk 3, die Here seën vir u en ook vir Sister Lorraine Matola wat daar aanby gesit het met die bevryingies. Gemeente, baie, baie belangrik, die 17e Maart het ons 'n spesiale vergadering waar die state, die bankstate en die begroting gedoen sal word vir die finansiële, nê, vir die finansiële bankstate. U weet dit was nie beskikbaar gewees met die AEP nie, dit is wel nou. So die 17de Maart ons kondig dit nou al aan. Ons is mos baie lief vir die geldsake van die hele. So dit is al die geleentheid waar ons hierdie gaan afhandel. Die nominasies moet ook asseblief voor daardie tyd ingaan sodat dit bespreek en goedgekeur kan word. En dan die 16de Maart het die jeug 'n worsolletjie verkoop aan. Ons jeug het 'n 16de Maart 'n worsolletjie verkoop aan R20. Ons gaan maar daai boodskapie weer deurstuur Natasha op die kommunikasie, so ons vra die gemeente om asseblief vir hulle te ondersteun. Dit is vir 'n jeugkamp in April. Die skriflesing kry ons in 2 Timoteus 1:5. Is daar enige iemand is wat net vir julle wil dankie sê, wat gebed nodig het, wat vir jare het of enige iets, wees welkom om te staan. Eerste die besoekers kan staan dat ons hulle kan sing. Baie, baie dankie.
saam, want dit is ook 'n boodskap wat julle uitdra. So ook vir die junior en die senior klub, al die hierdie brigades, dit is 'n musiekeenheid en dit is net so belangrik vir die koninkryk van Jesus Christus. So kom ons bid vir hulle en dat die Here vir hulle sal versterk, bou dit op haar. Kom hulle moet dan, ek kan ook vir hulle mense kom na sy lief. Dankie vir die liefde, Here, dat U seun
nie gespaar in eer, maar dat U is die seën en die prys ook dat sterwe verleiding vir ons. Here, in hierdie tyd, Here, kom word ons bewus. Here, die Bybel vir ons ook, Here, sal kom sê, maak van hierdie klippe brood. Die Bybel kom op vanmôre, Here, en sê, as jy die seën van God is, kom jy, Here, raak ons siele aan vandag. Here, trek 'n bloedlaar om ons. Behoed en bewaar en beskerm ons. Here, wat die oortuigde, Here, waar U my lei, daar sal ek volg, Here. Here, wat ek hoor, Here, Here, ek hoor dat die Heilige roep my, Here. En Here, ek wil nie die roepstem veronagsaam nie. Wees U ons vertrou in ons lewe, wat ons wil vertrou aan U bly, naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Liewe gemeente, kom ons sê mekaar die vrede groet. Geseënd is u wat weet hoe afhanklik u van God is.
spreek ons aan as die sig van die aarde en die lig van die wêreld. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Maar sit ons hier nog geleden dat die junior komen. Daarna sal ons die bisse kansen samen roepen door jullie in het zee. En dan die doopceremonie. Die junior komen.
baie dankie aan die hierdoor. Terwijl ek nou onder beweeg, kan ons kan ek nie spreek? Ek sal vir al ek kan doen. Ek sê hoor ek nie. Versoek nie naar my kata. Pastorale versorging en die leiding
in die klein groep bijeenkomste in. En indien jy die Here van die gawe ontvang het, moet jy ook die toerusting van die doodlid maak as deel van die verantwoordelikheid sien. Die volgende vraag vir u as Vision Council saamwerker. U moet nie dus verbind tot hierdie ambt voor 'n skade van getuies. Ek wil graag by die vraag kom en u moet antwoord. Kan ons daar wees? Is u daarvan oortuig dat God self u deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Ja. Beloof u om u ambt soos dit aan u voorgehoorskomers hier twee getrou te vervul? Ja, met God sal beloof ek. Aanvaar u dat u medegelowiges die verantwoordelikheid het om u te help om die regte pad te bly? Jy moet op die rechte pad blijven. Die repetitie na secretaris samenwerking van die Mission Council geef God aan die geleerd om die liefde vir hom concreet te leef in die proces aan die speciaal verder geest te groeien en ervaar dat God die talente versterkt. Gemeente, aangenaam en goddelike voorreg om jou in te sien tot die ambt van samenroeper van die Mission Council van hierdie kerk. Nou die aangesig van God die wegverhelder, die genade van Christus die beskerm en die liefde van God die verder lei van waar tot die eeuwigheid. Amen. Amen. Kom ons met saam. Hemelse Vader, ons woord sê, wanneer jy ons roep tot die bediening, een heilige taak op ons skoorsplaas. Jy het een heilige taak op die broerse skoors geplaas. Reinig en heilig op. Rij om vroeg vir die taak ene, waartoe jy omroep het. Skep dan om die nodige insig, waarmee jy nou wees het, om die taak te verlig vir ons die goddelike bediening. Ons bid die goddelike seën en in ons seën lewe in Jesus naam. Amen. Jesus, die kerk was, sê ek die Jesus, dat ons nie aan het doen. Thank you.
hope ons dat die kinders na voorbring sal ons hartig saam met die moeders na Jesus en kindertjies sal bring hê. Jesus het gesê, gaan al die nasies toe, maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek ook vir julle beveel het. En onthou, ek is met julle tot aan die einde van die wêreld. De volgende vraagstelling is van jullie. En die doopovers. En die moet antwoord ons goeie woorden. Gloei en vertrouw je in God je Vader als die Vader. Gloei en vertrouw je in God je Zoon als de Verlosser en Heer. Gloei en vertrouw je in God je Heilige Geest als de ondersteuner en leidsman. Beloof u om in die hulp van God die christelike tuiste aan die kind te verskaf, waar hy deur u voorbeeld te volg, sal kan leer om sy vertroue aan Jesus Christus te stel en vir hom te leef, en beloof u om hom in die opwaar in die godsdienst en leer van die kerk op te voed, en hom op haar aan te moedig om ten volle in die kerkse lewe en bediening in die wêreld deel te hê. Met saam. Ons hemelse Vader, ons bid tot U en ons kom voor U as nietige skepsels. Ons is diep afhankelijk van U. Daarom vra ons dat U die water sal seën. En dat het gebruik sal word vir die doel waarvoor ons het nou sal aanwend. Om hierdie kindertjies te reinig en besonder te heilig. Om deel te word van hierdie koninkryk hierdie aarde. Hierdie kerk Pakkersdorp UCC. Asseblief in Jesus naam. Amen. Amen. Ek hoop in die gesang, Jesus met my salig lot.
toesien as Piet ouer om die kind in die weer van God groot te maak. Wat is die antwoord? Met God sal beloof ons. Baie dankie. Noem hier die kind? Erin McKenzie. Erin McKenzie. Erin McKenzie Davis. Erin, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Die Here seën met jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en wees jou genadig. Die Here verhef sy aangesig oor jou en gee jou vrede vandag en elke dag van jou lewe deur aan Jesus. Thank you.
en aan jou offers, aan jou prijs en worship as in die woord. Thank you.
skriflesing van môre in 2 Timoteus 1 vanaf vers 1 tot 5. Kom ons staan vir die lees van God se woord. Ek lees vir u uit die 1983 vertaling. Vers 1 van Paulus, apostel van Christus, Jesus deur die wil van God, gestuur om die belofte te verkondig van die lewe in Christus Jesus aan Timoteus, my geliefde seun, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Ek dank God, want ek net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien, wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. Ek endul jou afskeidstrane en ek wil jou baie graag weer sien. Dit sal vir my 'n groot vreugde wees. Ek dink aan jou opregte geloof, dieselfde geloof wat al in jou ouma Louie en in jou ma Eunice was, en wat daarvan is ek oortuig ook in jou is. Gemeente, dit is die woord van die Here. Is hier een woord?
graag die woorde van my mond en die oordenke van my hart, welwaarde, die sê oor my God, my verlosser en my redder. Amen. Paulus praat met Timoteus vanoggend en die Here praat met ons, met my en met u. Hy sê met Timoteus, ek dink aan jou opregte geloof wat al in jou oma Louise en in jou ma Judas was en wat ook in jou is. Thema vanoggend is een ma se stempel. Jou vertaal het so mooi en as het my herinner die ongeveinsde geloof wat in jou is, wat eers gewoon het in jou grootmoeder Louise en in jou moeder Judas en wat daarvan is een oortuig ook in jou is. Geliefdes, die Bybel skets verskillende prentjies van maas. En alhoewel hulle nie perfect is nie, luister, alhoewel hulle nie perfect is nie, vertel daarkens sy eie verhaal. Ek so bykie die Bybel gedeel en hy kyk na sekere maas. Moses' ma het die wet oortree om haar kind te red. En is daar die verhaal van die ma wat voor Salem ontstaan het en eerder bereid was, luister, eerder bereid was om haar kind af te staan aan een ander vrou as om toe te sien dat hy doodgemaak word. Ons sê die verhaal wat hier afspeel. Johannes en Jakobus, sy ma was so lief vir hulle, dat sy met Jesus gevra dat hulle aan weeskante en om so plek he in die koninkryk. Wat ons nie alles vir ons kinders sal doen nie. Lea het gedink, nou vrou, nou het sy roepen gebaar, nou sal my man my lief het, verkeerde motiewe, vir haar leed en haar eie te kort kom om haar. Eva, vrou van Adam, maak weer met waardig uitspraak, met waardige uitspraak. By haar eerste kind, Kain, sy geboorte. Sy sê, met die hulp van die Here het die hierdie kind in die wêreld gekom. Lea het die swanger geword en haar vierde keer het sy reg opgetree, reg begin dink. En sy het gesê, hierdie keer, die vierde keer, prys ek die Here. So het sy vir die regte insig gekom, Jesus. Sy gee die Here as moeder al die eer van haar kind se lewe. Jy bedoel, bommers, jy het kennis. Paulus het die nevende karaktertrekke binnenin Timoteus gesien, raak gesien. En toe sê hy daarmee saam, sy oprechte geloof, en toe hy al gesien in sy oma, Louise, en in sy ma, Eunice, so dit wat hy kind doen, sien hy by sy ouwers, die bedoel ouwers, die kinders sien, en wat die kinders doen, wat die kinders wou,
van my pa en my voorbeeld wat het sê en wat het doen as een oor. Die belangrijkste ding wat ons van die mootjese maagje geliefd is, is dat sy maar een gelovige mens was. Sy ma was een gelovige mens. En alhoewel, geloof nie oorgeërf word nie. Dit word nie oorgeërf nie, maar die feit dat die kind het sien, my ma bid, so van saans, my ma gekend toe, die kind gaan saam. Word daar die geloof, wat in die ma is, oorgedra en die kind toe. Die invloed van die ma, die goddelike invloed van die ma. So word die kind bewus dat sy ouers goddelike ouers is. Daar is een story die word verteld van een seentjie wat een opvoering sy woorde in die opvoering vergeet het. En sy ma het ook gaan leer en gevresse sy woorde wat hy van onszelf was om te sê, ek is die lig van die wereld. Breed glimlach die seun, want nou weet hy wat die woord is, en sê, my ma is die lig van die wereld. Ons glimlach hier oor maak, die vorige waarheid is dat maas, en ek wil ook nie paas, ek laat jou stempel op hulle kinderse levens afdruk, wat hier niks uitgewis kan word nie. Chuck Swindoll spreek en hy sê, as die geseënd is die goeie ma, sal jou lewe lang die vrugte dra. Maar as jou ma het in jou behoeftes verwaarloos, luister mooi, as jou ma jou behoeftes verwaarloos, die resultaat is, en die skade van berokkenis nooit nie gewis kan worden. Goed of sleg, geliefdes, een maase stempel is permanent. Een maase afdruk op haar kindse lewe is permanent. Misschien moet ook nog die ouwe sê, oma en opa is lief, baie lief, jy baie van, maar voed jou eie kind op. Jou stempel sal permanent wees. Is jou werk in hierdie kind van die Here as geskenk ontvang. Maar ek wil ook kom by die pa, mama en papa, julle optrede en gesindheid, julle optrede en gesindheid sal ook julle kinders seën of vervloek. Luister mooi, ek is papa en my vrou is papa, so optrede sal ons kinders of seën of vervloek. Nou is ons so lief om ander mense so te gee, hoekom my kind so is, so mens geword het, maar seker mama en papa dat julle stempels op julle kinderse lewens afgedruk is. Ons kan maar so makkelijk in ons kinderse teenwoordigheid ons boede misplaas. Geliefdes, ons boede, en dat is die kind hier in my nabij. David het gebid om te vraag die Here, sit een wacht voor my mond, Here, sit een wacht asseblief
voor my mond. Hou my gedagtes weg van verkeerde dinge. Misschien moet ons hierdie moment bywees met Here, ek raak so van kwaad. Here, ek vloek en skram so van. Ek het al in die kerk gesit. Dan kom na die kind in die gang af. Dan kan die maan opstaan nie. Dan kom al sien die kind, dan skel die kind. Op die kind vloek. Om op haar lelikheid. Die stempel is permanent op die kind se lewe. En u gaan verantwoordelikheid ervaar vir die dade. Dr. Paul Burden sê in Amsterdam af, hy was een sielkundige, klinische sielkundige. En hy gesê, die mens wat ons sal ons lewe opoffer vir een van ons gesinslede. Vir een van ons kinders, of ons man, of ons vrou, ons lewe opoffer. En toch lewe ons dikwels asof ons gesinslede as vanzelfsprekend maar net aanvaar word. Ten slotte, mamas en papas, julle stempel op julle kind se lewe is permanent. Ek onhou, ek en juffrou nou met die Here praat. Ons wil hy graag seens, ons het nie meisie kind nie. Toe seens vir die Here, ons wil meisie kind nie. Maar ek het daarmee saam beloof. Ek sal een groot maak vir ons vriendie. En ek het jou vermaak met my ingeskop. Sy het 22 jaar oud geword en sy het later die leer van die spiritual dancing groep opgeleid. En as gevolg van haar spiritual dancing het sy hier onderwijspos in die kaap gekry by een private school. Maar dit wezen het in die aandacht gedreid wie sy is en waar toe sy in staat is. Wat er effect sê op die lewe kan haal. Ons laat een stempel na op ons kinders en levens. En ek moet wees in die Heere van elke van ons wat hierdie geskenk ontvang het. Verantwoordelik op vir ons dade. Bid langs ons dade vir my die Heere sit al wacht voor my mond. Amen. En ons vader, in hierdie oogendeer is ons dankbaar en blij vir die manier en wijze van die met ons moet praat. Die maak ons weer bewust daarvan dat wat ons ontvang het, die kinders, geskenk dat van die is. U roep ons op om die stempel op ons kinders se lewens af te druk waarvoor ons die behase het. Voeterlik en tig en vermaning vir ons die woord van die Here en die Here sal ons werk op haar sien. My gebedes, ons as gebedes is in die Heere vir die gesonder sal wees het en insel sal geef om die kind reg op te voed en die voorbeeld te stel so die kind tot eer van die Heere sal leef.
bid saam as gemeente. Kom ons saam. Thank you.
Christ also thinks of Maria's baby on Sunday. Or think he has to be a man. Thank you.
Ons sê baie dankie aan die Christelike Worship Team en dat ons hier weer geneem. Ons bereid ons voor vir die tafel. Genade die Here, ons waard het om die tafel in betrouw te hou. Heel groot van ons berechter het nie, maar op grond van die groot en die vervulde vermaaktig. Ons is nie eens waardig om die kruis om die tafel op te tel nie, maar die Here bly onveranderlik. Die Here wat van nature aan die genade betoon, skenk ons genade die Here om so te eet van die lichaam en te drink van die bloed van die geliefde Seun Jesus Christus. Dat ons voort aan altyd in hom sal bly en hy in ons. Kom ons doen die nagmaal gebed. Ons verheerlik die Here, God, Skepper van die hemel en die aarde. U gee die brood, die vrug van die aarde en van die aarde vir mense. Laat dit vir ons die brood van die lewe wees. Gebed. Ons verheerlik die Here God, Skepper van die hemel en die aarde. U gee die wyn, die vrug van die wingerdstok en van die arbeid van mense. Laat dit vir ons die wyn van die ewige koninkryk wees. Ons verheerlik die Here God, Skepper van die hemel en die aarde. U gee die geld, die simbool van die talente wat U ons gegee en van ons arbeid. Gee Here, dat ons dit so gebruik tot uitbreiding van die koninkryk hier op aarde. Here ons God, dit kom U toe dat ons dank en eer aan U bring. Oor aan altyd in Jesus Christus ons Here. Na sy opstanding uit die dood en hy aan sy disippels verskyn en sy terwyl hulle dit sien in die hemel opgeneem. Om daar in die heiland te regeer as die koning van die konings. Daarom prys ons U naam saam met die hemelwesens, saam met die profete en apostels, saam met alles wat asem het. Here, gee aan ons die genadige werking van die Heilige Gees, sodat ons geloof deur die viering van hierdie nagmaal versterk word met die oog op groter en meer ewige diens aan die koninkryk. Bind ons deur die Gees onderling in liefde saam as lede van U liggaam. Gaan voort om U gemeente te vergader in alle volke. Nasies en tale, ons bid nou soos U ons geleer het. Ons Vader in die hemel, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied word, soos in die hemel. Geef ons vandag ons dagelikse brood, en vergeef ons ons skuldigheid, soos U ons vergeef aan die ons skuldigen, en laat ons nie soos Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegdra. Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegdra. Lam van God, wat die sonde van die wêreld wegdra. Amen. Gemeente mag pas sit. Jesus die brood ontvang het, het gebreek.
gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, neem en eet, tot my gedagtenis. Net so na die maand in die beker, met die woorde, hierdie beker is die nieuwe verbond. Beseel hier my bloed, drink daaruit so dikwels as julle kan, tot my gedagtenis. Depression was a team cell so later away. Terwijl die nachtelijk broer en hij heeft geleerd worden. Die bedieners komt daar voor ons nu. Thank you.
staan. Jy, Here, is die persoon wat ons boek hier in ons.
Jongens, aan het weer van die Heere, wat baie onbekend is het dat jy van ons. Jy en ons gaan hier weer in, wat ons dat in die weet wat gaan gebeur. Maar jy wil vanochtend om voorbidding doen, Heere, dat jy altyd, ja altyd langs ons sy moet wees. Jy en dat jy ons moet sê, soos in Romeine 8, vers 28 van ons sê, alles, ja alles wat met ons gebeur, sal ten goede met jy doen. Ja Heere, jy weet dat jy vir ons een plan, Heere, in ons as gemeente, sê al reeds vir jy baie dankie, vir die plan dat jy met ons leven sê. Heere, vir ons op een voorbeelding doen, Heere, vir baie dinge wat in jy gemeente moet plaas van die Heere. Ja Heere, ons sit hier met uitdaging, dat persoonen hier in beskikbaar gestel om die toestand van die te wees. Jy het daarom dat vanochtend om voorbeelding doen. Jy het dat ons ook sal opstaan en sê, hier is dit jy, stil. So jy het ons wil compleet hier, dat jy met elke gemeente lid, elke persoon wat die tegenwoordig sal gaan hier. Jy het ons om nog een tijde hier, dan sê ons dat ons onze zwakke hier aan moet plaas hier, maar ek wil compleet hier, jy wil compleet hier dat jy die sterkheid en ons zwakke aan te plaas heeft. Jy hebt met ons alle oortuigings, alle challenges in die leven, die we kan bieden. Jy hebt met ons alles die kan geven, voor de hele kans. Amen. Amen. Heere gemeente, ons nou ons tweede collecte opnemen. Ons gaan het opnieuw, die kan hier zitten, met die glaasjes wat ons ook nog zal opnieuw. Daarnaast is onze verloos voor de hinders van. Prijsje worship team, en ik nog steeds voor de hinders van hier. Thank you.
ons nodig het en ons organisaties in ons kerk om die werk te gaan doen. Sien het as een lief, Heere, sien op jou keer wat teruggeleid, selfs hulle wat nie kon of gehad het nie. As een lief, so het gebruik kan word om die hele van die koninkrijk in Jesus naam. Amen. Ons doen nu een geloofsbelijdenis saam, allemaal saam. Die Heere is ons God. Hy is die Heer van die Heer. Hy is die Vader van die Heer van die Paters. Hy is die Heer van die Heer van die Heer. Hy zorg voor ons. Sy koning in die maag en om. En die is die Vanaaste. Die is juist ons die Heer. Hy heeft die Heer van die Heer. En die doet ons ons op te voor. Die is die Heer van die Heer van die Heer. Hy leek ons in die maag. Hy wees met ons en ons sitte in die werk op jou die maan. Hy gaat saam met ons op z'n vijf. Amen. Die mag ons sitte om u. Mooie naam. Ten slotte dat ons al sitte ons is. Om getrouwe navolgers rond te wees.